Lukas 10 vers 30 tot 37. Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê, toe 'n man eenmal op pad was van Jerusalem af na Jerigo toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan, dat hy half dood bly lê en toepad gegee. Dit gebeur toe dat 'n priester met daardie pad langs kom, en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so daar ook 'n leviet by die plek gekom, en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, en as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hierlangs terugkom. Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan maak jy ook so. In Lukas 10 lees ons dat 'n wetgeleerde na Jesus toe kom en hy vra vir Jesus, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? 'n baie groot en baie belangrike vraag. En Jesus sê vir hom, wat staan in die wet? En die man antwoord, wel, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag en al jou verstand, en jy moet ook jou naaste lief hê soos jouself. En dan sê Jesus vir hom, maar dis reg. Jy het reg geantwoord, gaan doen dit, en jy sal die lewe hê. Maar die man wou homself nog 'n bietjie handhaaf, en hy sê vir Jesus, maar vertel vir my, wie is nou eintlik my naaste? Kan ek self kies wie is my naaste? Die ouens wat ek in elk geval van nou, ek sal hulle maar my naaste maak, maar die wat my irriteer, hulle is nie my naaste nie. En dan vertel Jesus vir hom hierdie bekende, belangrike verhaal van die barmhartige Samaritaan om vir hom te illustreer wie eintlik ons naaste is. Jesus sê 'n man was op reis tussen Jerigo en Jerusalem en dis 'n pad, 'n bergagtige pad wat hulle moes stap. Daar's baie plekke gewees vir rowers om iemand te oorval, om iemand te beroof. En so gebeur dit dat hierdie man beroof word en hy word verdood daar langs die pad agtergelaat. En dan kom maar heel eers 'n priester verby, 'n man wat vir God werk, 'n belangrike godsdienstige man wat die wet ken, wat weet dat ek my naaste moet lief hê. Maar hierdie ou is haastig, hy wil nie nou nog iemand help nie, dan gaan sy hele dag te mekaar loop. Daarom maak hy asof hy nie die ou sien lê langs die pad nie en hy gaan verby. En dan kom 'n leviet verby, ook iemand wat vir die Here gewerk het, iemand wat vir sy medemens sal mos omgee, vir sy mede-Jood sal wil help. Maar hy maak ook asof hy hom nie sien nie en hy gaan ook aan die ander kant verby. En dan kom daar 'n Samaritaan aan, en die Samaritane en die Jode het nie langs dieselfde vuur gesit nie, hulle het nie van mekaar gehou nie. Inteendeel, 'n Jood het nie naby 'n Samaritaan verbygeloop nie, omdat hy bang was dat 'n Samaritaan se skaduwee op hom sou val, want as dit gebeur sou hy onrein wees, sou hy homself eers moes gaan reinig voor hy na die tempel toe kon gaan. Daarom het Jode en Samaritane mekaar so ver as moontlik vermy, maar Jesus vertel dat hierdie Samaritaan, hierdie man wat die rowers oorval is, innig jammer gekry het en hy gaan help hierdie man. Hy verbind sy wonde, hy help hom op sy pakdier en hy vat hom na 'n herberg toe en hy betaal die herbergier en sê, sorg asseblief vir hierdie man en as ek terugkom, dan sal ek met jou regmaak as jy nog enige verdere onkoste met hom het. Want my hart gaan uit na hierdie man wat die rowers oorval is. En dan vra Jesus vir die wetgeleerde, as jy nou na hierdie storie van my geluister het, wie is die naaste van hom wat deur die rowers oorval is? En die wetgeleerde antwoord korrek. Hy sê, die man wat aan hom medelee bewys het. En Jesus antwoord hom, jy het reg geantwoord, gaan en doen jy ook so. Want ons naaste is nie die mense wat dieselfde dink en dieselfde optree as ons nie. Dis nie noodwendig medegelowiges nie, hulle ook. Maar ons naaste is meer as hulle. Ons naaste is elke mens wat God oor ons pad stuur, elke mens met wie jy vandag te doen gaan hê. Hulle is jou naaste, hulle moet jy lief hê, na hulle moet jou hart uitgaan en hulle moet jy bereid wees om te help. Vra vandag vir die Here om vir jou die krag en die genade te gee om jou naaste te kan lief hê, soos wat jy jouself het. Here, ek bely dat ek so dikwels op my eie behoeftes, op myself ingestel en gefokus is, dat ek verby ander mense se nood en pyn leef, dat ek verby hulle loop en hulle nie raak sien nie of probeer om hulle nie raak te sien nie. Ek bid dat U vandag my hart nuut sal maak, sal verander, Here, om soos U hart te wees, sodat ek kan lief hê soos wat U lief het.
Dit bid ek in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen.